exotic pet trade, as in sort of chameleons and all that sort of thing, and snakes. I think it's one of the worst things you can ever do to animals, take away their freedom from them. Mense hou van om iets by hulle te hê wat hulle van hou. I think that as long as they're responsible with it, then I don't mind it at all. Yeah, I think like snakes, turtles, everything should be left in the wild where they belong. Het is onwettig om een inheemse wilde dier sonder een permit in Suid-Afrika aan te hou. Maar tot op datum was beperkings op die besit van exotische troeteldieren heel wat lakser. Tot nou. Een voorgestelde wetsontwerp is onlangs vir kommentaar vrygestel, waarvan die basiese doel is om ons biodiversiteit te beskerm, soos Gautengse LIR vir landbou en plaaslike ontwikkeling verduidelik. The essence of the bill is that people need to apply for permits in order to keep, you know, any exotic animals that could be invasive to the province. Exotic animals can actually affect biodiversity because they can compete for habitat or even destroy the indigenous species in South Africa. So we don't want our own local indigenous species, plants and animals, to be extinct. But also they can hybridize, they can actually mate with our own local species in a manner that would pollute, you know, the genetic pool of our indigenous species. So this bill is therefore aimed at ensuring that we really, really manage and prevent that. Maar daar is teenstand teen die voorgestelde wetsontwerp, vooral van die Suid-Afrikaanse Vereniging vir Troeteldierhandelaars. Op hierdie stadium is daar nie 'n probleem nie. Daar is geen troeteldiere wat 'n probleem is vir ons biodiversiteit of enigiets nie. Los ons met wat ons het, maar gee vir ons die toerusting of die tools wat ons nodig het om so iets te kan implementeer, sodat ons 'n beter beheer kan hê oor wie het wat en wat doen hulle daarmee, sonder om net te sê jy mag dit nie doen nie. Op watter manier kan 'n mens seker maak dat diere byvoorbeeld nie in die natuur vrygelaat word en dit ons biodiversiteit bedreig nie? En terselfdertyd dan ook nie die troeteldierhandel keel afsny nie. Op hierdie stadium werk ons baie nou saam met die mense van die Nasionale Biodiversiteitsinstituut in Stellenbosch. En wat hulle doen is hulle werk op 'n nasionale vlak, so hulle kyk na die hele land. So kom ons sê daar's 'n visie wat nou nie in Gauteng 'n probleem gaan wees nie, maar kan in Natal 'n probleem wees, dan sê ons kom ons sit dit op die lys dat ons dit glad nie invoer nie. Troeteldierhandelaars sal waarskynlik die ergste deur die nuwe wetsontwerp geraak word, asook Suid-Afrikaanse troeteldierfanatici wat tot nou vryheid gehad het om makwille diere uit ander dele van die wêreld te besit. The aim of the bill is really just to tighten up enforcement, but also 31 years ago there was not much demand for trade of exotic animals. Die gewildheid van verskillende dierparke is bewys van hoeveel wilde diere mense fascineer. En meeste mense gaan nie veel nader as dit aan hierdie diere kom nie, maar party wil dit selfs nog 'n stapie verder vat. Die storie oor hoe die aap op my skouers beland het, sal later kom, maar hy sal self deur die nuwe wette geraak word. As ook Coco, 'n 9-jarige marmoset wat hier deur die veearts ondersoek word. Sheldon Govender is sy hanteerder en het tot op datum nie 'n permit nodig gehad om Coco as 'n troeteldier aan te hou nie. We found a breeder in Pretoria who breeds marmosets. And we went and had a look at all of the babies, and he was the runt of them. So they said, you know, if you guys want him, then you guys can take him. We fell in love with him the moment we saw him, so we took him. Coco word behandel deur Dr. Elliot, 'n spesialis veearts vir eksotiese troeteldiere wat by die Veeartseny Akademiese Hospitaal op Onderste Poort gebaseer is. Dr. Elliot steun sulke wetgewing omdat sy kommer oor die stand van sake in die troeteldierhandel het. In my opinie is daar nie 'n probleem met die aanhou van eksotiese diere nie as mense dit reg doen. So ek dink dit is uiters belangrik dat daar meer education, jy weet, kursusse sulke goed gedoen word en laat mense miskien 'n lisensiesisteem of iets het waar hulle gekwalifiseer word om met 'n spesifieke dier te werk en hom te verkoop ensovoorts. Pam Kreise werk by Freemie wat inheemse diere rehabiliteer om weer in die natuur vrygelaat te word. In haar persoonlike hoedanigheid sorg sy ook vir siek en verwaarloosde eksotiese diere. Met baie van die drake en die diere wat ek inkry wat so verskriklik siek is, sê mense vir my maar hulle het nie geweet nie. Niemand het vir hulle vertel nie, die breeder of die pet shop het nie vir hulle verduidelik wat hulle alles moet doen nie. En ek voel dat as jy daarop aandring om 'n wilde dier in 'n hok aan te hou, is die onus op jou skouers om te weet hoe om ordentlik na hom te kyk. Het hulle enige impak op ons biodiversiteit? Hulle is in direkte kompetisie met ons diere vir kos en die tipe habitat wat hulle gebruik. En omdat hierdie drake spesifieke kosse en insekte eet,
is daar honderde duisende kakkerlakke, krieke, wurms, al dat type goed, wat eigenlijk uitheems is voor Zuid-Afrika, wat moet geteeld worden om hier die dieren mee te voeren. En je kan je voorstellen wat zal gebeuren als hulle allemaal ontsnap. Maar ander glo, sekere wilde dieren moet nie troeteldieren wees nie. Bush Babies Monkey Sanctuary Noord van Gauteng is een toevlugsoord wat aan uitheemse primaten een relatief natuurlijke omgeving verskaf waarbinnen hulle vrylik kan rondbeweeg. Meer as helft van die primaten hier kom van mense wat nie vir die diere die nodige sorg kon gee nie. Die probleem is, meeste van die ape is goed behandel as hulle gekoop is 'n troeteldier by die huis. Maar word hy ouwe, die kinders word groot en niemand pas hulle op, dan word hulle probleemdiere. En natuurlijk, die eerste ding wat hulle doen is hulle tanden laat uithaal. Of hulle voer hulle chocolade en iets en dan kry hulle suikersiekte. So daar is baie nadele om 'n troeteldier te hou, vir alle ape. Mense behoort toch wetgeving wat inheemse natuurlewe wil beskerm met ope arms te ontvang. Maar dit blyk nie die geval te wees nie. Volgens Liesel en Kasper Swanepoel, wat toegewyde rehabiliteerders van suikereekorinkies is, is daar 'n ander gevaar. Baie van ons community members is bang dat hulle sugarglaters gaan verloor as gevolg van die nuwe proposed wet. Ons het klaar gesien dat mense van hulle gladers ontslaa raak. En as jy net dink aan die gevare vir die biodiversiteit, as mense net hulle sugargladers in die wild gaan vrylaat, jy praat van nie net van sugargladers in die algemeen nie, maar eksotiese diere, die obede, dragons, die old slange, al daai goed. Waar gaan hulle met hulle heen? En dan wat hulle sê is, as hulle nie 'n plek kan kry vir hulle, dan gaan hulle uitsit. Daar is geen twyfel dat baie troeteldiereienaars deur deernis gedry word nie. En dat die onwettige handel in diere floreer, deur hierdie deernis en begeerte om naby wilde diere te wees te gebruik. Daar is ook geen twyfel dat sekere eksotiese spesies 'n ernstige bedreiging vir ons biodiversiteit inhou nie. En daarom is daar geen twyfel dat wetgewing noodsaaklik is nie. Maar ons sal 'n oplossing moet vind wat nie die regte van verantwoordelike troeteldiereienaars of die welvaart van die diere of ons biodiversiteit in gevaar sal stel nie. Wel, as hulle troeteldiere wil hê, wat hulle hier 'n kat of 'n hond koop wat by huis pas. As hulle ape of sulke diere wil hê, wat hulle eerder na hierdie sanctuaries te kom of op TV kyk, dis hoe 'n aap die res van sy lewe uitlewe is, natuurlik in die bos. Ek voel dis baie belangrik om streng reëls neer te lê, om seker te maak dat mense weet wat hulle doen as hulle die diere aanhou. Al is hulle in gevangenskap en dit is nie ideaal nie, hulle ten minste die beste gevangenislewe kan hê. Ons wil almal 'n wet hê wat vir die diere en vir ons werk. Maar soos dit op hierdie stadium staan, werk dit glad nie vir die diere nie en dit werk ook glad nie vir ons. En ek dink nie die regte mense is gevra toe hulle hierdie lyste opgemaak het, wat eintlik, jy weet, die navorsing gedoen het om te weet wat hulle wil sê en dit. Ons hou van die natuur meer as wat meeste van die mense wat in die kantore sit. Ons werk daagliks daarmee. So ek wil die natuur meer beskerm as wat hulle dit beskerm. En hulle verstaan nie dat ons liefde vir diere vir hulle ook baie waardevol kan wees. En hulle kon ten minste dit gebruik het van die begin af. En ons nie vandag met hierdie probleem gesit het nie. So julle wil graag met hulle hande vat en saam oplossings soek? Definitief, want anders gaan ons nie kan werk nie. En ons wil self ook seker maak dat daar nie van die verkeerde diere die land inkom. En ons julle stokperkie of bedryf in gevaar stel. They feel that their issues are not taken into consideration. So we've addressed some of those. Of course, the issues that are raised, we can only accept them if they are in line with the objectives of the bill. If they are not in line with the objectives, unfortunately, we can't just take them for the sake of taking them. So we will be going back to them, as we promised, so that we can give feedback on the issues that they raised at that meeting. Van kleins af was ek absoluut gefassineerd deur ongewone diere. En terwyl ek hier gesit het, het hierdie aap sommer hier op my skoot kom sit. En diere soos hierdie kruip baie maklik in 'n mens se hart in. Maar aan die ander kant besef ek wat die gevaar van eksotiese diere vir ons biodiversiteit inhou. Nou die meeste troeteldiereienaars en handelaars wat ek ontmoet het, neem regtig hulle verantwoordelikheid baie ernstig op. Maar ek weet wat my betref persoonlik, kan ek nie daardie verantwoordelikheid neem om vir diere soos hierdie die sorg en die tyd en die aandag te gee wat hulle regtig nodig het nie. Die wetsontwerp is nog nie goedgekeur nie. En tot dit gaan gebeur, kom ons wees verantwoordelik in die keuses wat ons maak deur beter ingelig te raak.
Ons besluite het 'n direkte invloed op mense, diere, biodiversiteit, alles.